ons thema wat ek vandag met julle wil gesels is oor onselfsugtige vaders. Onselfsugtige vaders, maar dit geld vir almal. Maar ek wil 'n bietjie fokus by te begin heel eerstens by ons vaders. Nou, die teksvers wat ons gaan twee lees, is Klaagliedere 5 en dan gaan ons lees Openbaring 3 vers 1 tot 3. Nou, Klaagliedere 5 praat die volgende. Dink, Here, aan wat oor ons gekom het. Sien en aanskou ons smaak. Ons erfdeel het na vreemdes oorgegaan, ons huise na uitlandes. Ons het wese geword sonder 'n vader. Ons moeders is soos weduwees. Ons water drink ons vir geld, ons hout kom teen betaling. Ek dink dit waar ons nou is op hierdie stadium, né? Ons vervolgers is op ons nek. Ons is afgemaak sonder dat daar rus aan ons gegee word. Na Egipte het ons die hand uitgestrek na Assur om met brood versadig te word. Ons vaders het gesondig. Hulle is daar nie meer nie en ons dra hulle ongeregtighede. Knegte heers oor ons. Niemand druk ons uit hulle hand weg nie. Met lewensgevaar bring ons ons brood in vanweë die swaar van die woestyn. Ons vel gloei soos 'n oond vanweë die gloed van die honger. Hulle het vroue in Sion onteer, jong vroue in die stede van Juda. Vorste is deur hulle hand opgehaal. Die persoon van die grysaard nie geëer nie. Jong manne dra die handmeel en seuns struikel onder die draghout. Die oudstes is nie meer in die poort nie. Die jong manne sonder hulle snare spel. Die vreugde van ons hart het opgehou. Ons koortans het in 'n treurigheid verander. Die kroon van ons hoof het geval vanweë ons dat ons gesondig het. Hierom het ons hart krank geword. Hierom is ons oë verduister, terwille van die berg Sion, wat woes lê, waar die jakkalse op rondloop. U Here sit vir ewig, u troon is van geslag tot geslag. Waarom sou u ons vir altyd vergeet, ons verlaat tot in die lente van dae? Bekeer ons tot u Here, dan sal ons bekeer, vernuwe ons dae, soos in die voortyd. Of het u ons heeltemal verwerp? Is u toorn teen ons al te groot? Tot sover. Nou lees ons Openbaring 3 die volgende. En skryf aan die engel van die gemeente in Sardes. Dit sê hy wat die sewe geeste van God en die sewe sterre het. Ek ken jou werke dat jy die naam het dat jy leef en jy is dood. Wees wakker en versterk die wat oorbly, wat op die punt staan om te sterwe, want ek het jou werke nie volkome vir God gevind nie. Onthou dan hoe jy dit ontvang en gehoor het, en bewaar dit en bekeer jou. As jy dan nie wakker word nie, sal ek op jou afkom soos 'n dief, en jy sal nie weet in watter uur ek op jou afkom nie. Tot sover. Het jy al op 'n plek gekom in jou lewe, wat ook al 'n stadium in jou lewe, dat jy graag wil verander? Dat jy graag jouself mooier, slimmer en 'n suksesvoller mens wil maak? Ons kry dit veral en ons praat baie keer daaroor en ek het ook hier in 'n vorige preek aangehaal, 'n vrouens kom en hulle wil graag wil verander. En hulle self so mooi maak, dat selfs van die vrouens bereid is om plastiese chirurgie te ondergaan en al die soort van dinge. Maar ongelukkig moet ek vandag sê, is dit nie net by vrouens nie, dit is by mans ook.
ons wil graag so verander. En hulle sê dat Michael Jackson het ons self so baie verander dat hy elke paar jaar homself herontwerp het. Dis 'n grapie, hoor. Maar dit laat 'n mens wonder, as jy jouself kan herontwerp, wat sal jy jouself dan maak? Sal jy dan wel lyk soos een van die filmsterre? Of een van die sportsterre? Net so by the way, jy spind ook wat hy gespeel is, en hy is. Wat sal, hoe sal jy jouself wens om jouself te verander? Of dalk een makkelike manier te kry om jouself te verander, om te sê, goed, ek, soos hulle sê, wil om jouself toe te spind in een koekom, en ek het een mooie skoenlapper. Ek hoef nie veel te doen nie, maar wat gebeur goed, maar dan verander ek as ek die prachtige skoenlapper. Of ek net vingers kan klap en ek verander en alles lyk mooier en alles is beter en alles is wonderliker. Wat ons wil so graag baie keer ander mense wees as wat ons werklik is. Maar die groot ding is, as ons in 'n nuwe toekoms wil ingaan, moet ons onsself verander. Want jy sien, God gaan kom, en hy sal klaar besig, en hy begin dit in ons lewens, in ons harte, een nieuwe wêreld, een nieuwe manier te sien. En om in te pas by hierdie nieuwigheid van God, by die nieuwe wêreld wat hy gaan bring, en die nieuwe aarde, en die nieuwe hemel, moet daar een herskepping, een vernieuwing, een transformatie, en is een baie meer akkurate woord, in ons lewens plaasvind. En wat my getref het in die hele ding is, en hoekom ek met die Vader sal praat is dat God vir ons die opdrag as Vaders gegee het, as hierdie gesante van om vernieuwing in die familie in te bring. En daarom kom en hy sê, Here is die priesters, Here is die hoofde, Here is die ouens wat die vernieuwing moet aanbring, moet aantrek, nastreef, voorbeeld wees, om hierdie nuwe toekoms, hierdie nuwe wêreld, hierdie nuwigheid van God, die Here Jesus Christus wat in my woon, te kom proklameer en te kom leef, heel eersens, by my familie, dan wherever ek kom. Maar die probleem is, ons wil so graag verander, maar ons kom net nie by die sterk woord van transformatie uit, want die probleem is, een van die grootste misverstande wat ons het, is ons verstaan nie wat bekering regtig beteken. Nou kom klaagliede en julle hoor, hy praat met die vaders en hy praat met die mense, maar dan kom hy by hierdie belangrike tekstvers in klaagliede 5:21, waar hy sê, bekeer u ons tot u Here, dat ons bekeer kan wees. Bekeer u ons tot u Here, dat ons bekeer kan wees. Dan in Openbaring 3:3 kom en dan sê hy daarso, en ek wil dit vir in die nuwe vertaling lees. Hy sê, dink daaraan hoe julle die evangelie ontvang en daarna geluister het. Hou daarmee vol en bekeer julle. Dink daaraan hoe julle hierdie story, hierdie goeie nuus, hierdie story van verander, hierdie transformatie van gehoor het.
Hierdie nuwigheid wat God bring, onthou ons kan nie in hierdie ou vorm van die ou wêreld en die ou manier van inpas by dit wat God daar gesê het. Daar moet 'n verandering in ons lewens plaasvind. Daar moet 'n transformasie gebeur. Die ding is dat bekering gaan oor hierdie belangrike ding van transformasie. Transformasie en bekering kan baie goed beteken. Maar dit kan nie, ons kan probeer baie dinge in ons lewens wil verander. Maar dit kan nie 'n werklike proses gebeur in plaas van as dit nie by ons menslike natuur begin. Want jy sien, ons allemaal is, ons wil so graag verander, maar ons sukkel met ons menslike natuur. Hulle sien, een van die grootste dinge om te gebeur, om te verander in die mens, is nie net in die voorkoms en in die manier van doen nie, maar in die werklike wortel van alles, in die menslike natuur. Hulle sien, in die land, as jy in die land wil verander, dan begin jy by die diepste wortel van die land, en dit is by onderland. By die natuur van die land. En ek is jou juist ook al besig met eksamen saam met my kinders. En wat ek geleer, en wat hulle nou leer, is nie goed wat ek geleer. Want hulle is besig om die natuur van die land te probeer van, en hulle begin by die geskiedenis en by al die soort van goed. En die denkers doen. Nou kom God en hy sê, ons moet getransformeer word om 'n ander natuur te kry. Want jy sê nie, God wil bleem, het gaan nie oor die sondes wat ons so graag wil ophaal wat wil bleem in ons lewens is. Die sonde van, ach, jy moet nie dit doen nie, jy moet nie dat doen nie, so, en in kerk, jy wil ons seker goed goed op as die ander goed. Maar ons mis een van die grootste goed en dit gaan oor die natuur, die selfsug. Dit is die groot probleem van ons as mens, gaan oor die self, die sug wat vervul word, en daarom moet ons sekere woorde, en verskoon hierdie woorde wat ek vir julle vandag sê, dwelm sug, vaat sug, is die bevrediging van my sug. Dit is waar ons probleem is. Hierdie natuur wat ek wil graag voed, maar ons voed het met die verkeerde goed in ons lewens. En vaders, ek wil vandag vir julle spesifiek sê, waarmee voed jy jouself? Wat is die natuur? Wat is die vernuwing wat jy aan jou familie bring? Wat is dit wat ons voel, wat ek sluit myself voed af? Want ons is die ambassadeurs om hierdie vernuwing van God, maar ons gaan nie vernuwing van God verstaan as ons die transformasieproses in ons lewens reg implementeer en verstaan in ons lewens nie. God is nou al reeds besig om 'n nuwe wêreld in my en jou lewe te sien. En dit noem Jesus, en hy kom in die heel eerste boodskap wat Jesus hier op aarde kom preek het is, bekeer julle, want die koninkryk van God is net is naby. Bekeer jou, verander jou manier van doen, verander jou denke, verander jou sienswyse, verander jou menslike selfsug. Kom by God uit. Maar die ding is, al wil ons hoe graag, en ek dink julle allemaal sug daarna, en smag daarna, om te sê, goed julle, ek wil nie in hierdie toestand wees, ek wil proe aan die vernieuwing wat God in, vir ons gespring het, kom skep het.
maar ik kan het niet doen, nie, al wil ik zo graag. En God het geweet, hy sal het nie kan doen. En daarom het hy gekom in sy eie hoedanigheid en vernieuwing laat plaasvind die deur Jesus Christus aan die kruis te sterf, zodat hij daai menselijke, vleeslijke selfsug kon vastspijker, zodat daar een vernieuwing in jou en mijn leven kan plaasvind, zodat ik en jij kan uitgaan en werkelijk waar vry kan wees en leef. Die probleem is, ek en my is kapot baie daarop. Ons spreek en ons praat en al die goed oor vernieuwing. Maar is jy werkelijk waar vry? Is jy vry? Of is jy nog steeds gebonden aan al die klop sieke goed met jou vastmaak? Dink op die deel. Tyd maak jou vast. Tyd maak jou vast. Die geldskuld maak jou vast. Die manier van dit maak jou vast. Kerksysteme maak jou vast. En ons dink ons kan ek van ons in hierdie systeme as ons vry. Jesus kom en hy sê, ek kom om bid vir julle vryheid. Ek maak julle vry. Ons is nie vry nie. So wat doen ons verkeer? Onszelf. Sigtige natuur, wat ons die oorlik neem, bid ons om in stelsel betrokke te raak, wat ons vastbind, en ons nie vry maak, soos wat Jesus bedoel het, om het ons vry moet wees. So die werklike kracht van Jesus se dood, maak ons nie vry, want ons het nog veel baie gekom, dit is ook om het gesê, of so saak nie kan. En ons sit ons self net nog dieper en nog dieper, en goed wat ons vastbind, en nog meer op selfsugtig, want hoe meer ek betrokke raak in systeme, hoe meer ek betrokke raak in goed wat my bid, hoe meer wil ek, want ek dit bid is waar die vryheid is. En vaders, God het vir ons die opdrag gegee om vryheid, om ons van mens te spreek en te bring. Jy is die voorbeeld, jy is die een wat hierdie goed in die familie inbring. Daarom, verkeering is voortdurend, is een proces. Is nie net die een gebeurlijke handeling nie, dis deel van my normale lewe saam met God. Daarom sê jy, dat ek elke dag kom en my kruis opneem, net wat my elke dag kruis, elke keer die goed wat my so vast, maar die goed wat my so bring, dat ek nie vry kan wees, en die goed wat maak, dat dit selfsugtig is, moet ek elke dag kruis, want dit is waar ons moet wees, is waarlik vry te wees, so dat ons in die nieuwe wereld kan deel hê. Ek dink as ons werkelijk waar, regtig waar, in God se nieuwe wereld, die nieuwe manier van is, sal daar meer dinge in ons lewens plaasvind, wat bevrijdend is, wat heelend is, wat opbouwend is, wat lofwaardig is, en wat jy soek baie mense soek wonderwerke, en dan soek ons wonderwerke, en ons gaan een kusuit soek, waar mense binnen nou een kusuit bring, en ons dink is daar waar jy heelend plaas, nee, het is nie waar jy heelend plaas, heelend plek vind plaas in jou leven, want het daar bevrijdend kom, en jy kan beweer, en daar vir jou geneesing kan kom, is wonderwerke. En dis waar het die God ons moet doen. Nie na show business is nie. Maar na waardelike lewe, wat vir my vry maak. Toekomstige vaders moeders, jongvrouw, God loop ons om werkelijk waar te kom, dat daar een transformatie in ons levens dagelijks plaasvind. Dit is een dagelijkse proces
of van die natuur, wat ons die oorlopen van slaapverwek. Maar hoe meer ik bevry word, hoe meer gaan ik Godse wereld, hoor nou mooi wat ik nou gesê, hoe meer ik bevry word, hoe meer gaan ik Godse wereld in hierdie wereld sien. En wat is dit? Dit is wat Jesus gesê, die koninkryk. En hoe meer ik in Godse koninkryk in beweeg, hoe meer sal daar dinge in my lewe plaasvind. Wat maak dat ik een vry mens en hoe meer ik vry is, hoe meer sal ek in Godse wil is, en hoe meer ek in Godse wil is, hoe meer sal daar wonderwerke in my lewe plaasvind. En hoe meer wonderwerke in my lewe plaasvind, hoe meer sal ek 'n lig laat skyn aan die wêreld. En hoe meer ek lig laat skyn aan die wêreld, hoe meer sal ek mens word waar God vir my gee. Want hy wat in my wil is, sê die Here, gee ek. Hy wonder nie, die tyd hoe kom nie vir nie. Soek eers die koninkryk van God, en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Mag ons mense wees, vaders wees, wat werklik waar, dat nie die wêreld sal ek Heere, baie dankie vir dag soos die Vadersdag. Een dag waar ons aardse vaders dankie sê vir dat ons hier kan wees, maar dat hulle vir ons een voorbeeld is en so lief is vir ons. Heere, wil ons ook vandag bid. Ons wil ons hemelse Vader al die eer gee. Maar help ons om gesanter te wees van een vry lewe, verlos, getransformeer van die ou natuur, die selfse, al die verbondenheid wat my so vas hou. Help my om werklik te lewe in hierdie wêreld. En ek dank u daarvoor, in Jesus' naam.